Ek wil U lof verkondig, my God en Koning. Ek wil U naam altyd loof. Elke dag wil ek U loof. Ek wil U naam altyd prys. Geslag na geslag, prys wat U doen en vertel van U magtige dade. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en Hy is barmhartig oor alles wat Hy geskied het. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God die Vader en van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Ek lees die Spaanse geloofsbelijdenis. Die hoofopskrifte is: ons glo in God die Almagtige, ons glo in Jesus Christus sy Seun, ons glo in die Heilige Gees, en dan ook die kerk, God se heerskappy, en dan waartoe ons verbind. Die eerste, ons glo in God die Almagtige, skepper van die hemel en aarde, skepper van alle nasies en kerke, skepper van alle tale en rasse. Ons glo in Jesus Christus, sy Seun, ons Here, God wat vlees geword het as 'n mens vir die mensdom. God wat vlees geword het in tyd vir alle tye. God wat vlees geword het in een kultuur vir alle kulture. God wat vlees geword het in liefde en genade vir die hele skepping. Ons glo in die Heilige Gees, deur wie God in Jesus Christus sy teenwoordigheid bekend maak in ons mense en in ons kulture. Deur wie God, die skepper van alles wat bestaan, aan ons die krag gee om nuwe skepsels te word. Wie se oneindige gawes ons een liggaam maak, die liggaam van Christus. Ons glo in die kerk, wat universeel is, omdat dit die teken van God se heerskappy is, wie sy getrouheid in al sy skakerings getoon word, waar al die kleure saam net een landskap teken, en alle tonge dieselfde lof besing. Ons glo in die heerskappy van God, die dag van die groot fiesta, wanneer al die kleure van die skepping 'n harmonieuse reënboog sal vorm, wanneer alle mense sal deelneem aan 'n vreugdevolle feesmaal, wanneer alle tonge van die heelal dieselfde lied sal sing. En omdat ons glo, verbind ons om te glo vir hulle wat nie glo nie, om lief te hê vir hulle wat nie lief het nie, om te droom vir hulle wat nie droom nie, tot die dag wanneer hoop 'n werklikheid word. Ek gaan vanmôre vir ons lees uit Jesaja 41. Jesaja 41, ons gaan lees vanaf vers 8 tot 16. Voordat ons die gedeelte lees, net so 'n bietjie by die reeks en waar ons nou trek. Ons kyk ons hierdie kwartaal na geestelike behoeftes. Ons het reeds gekyk na die ewige lewe. Waar mense het nie geloofsekerheid nie, maar die Bybel sê ons kan hê. 1 Johannes 5 sê ons vir ons dat wie die seun het, die lewe. Trouwens, daar staan hierdie het ek geskryf dat julle kan weet dat julle die lewe het. En dan sê daai gedeelte ons ook, ons glo mekaar, ons moet God ook glo. Dis God wat sê dat as jy in die seun glo, het jy die lewe. Dan sê Johannes daar dat as ons dit nie glo nie, dan sê ons God is 'n leuenaar. En is baie erg, want ons glo mekaar. Soveel te meer moet ons vir God glo. As God sê, as hierdie lewe as ons nie seun glo, dan het ons daai wete. Gebedsverhoring, baie mense wat daarmee worstel, word hulle gebede beantwoord, slaan hulle gebede nie teen die plafon vas nie. Ons het gekyk hoe dat God na ons gebede hoor en daarop antwoord. Ons het gekyk na vrede. In die wêreld is daar baie woeligheid en daar is onvrede en die Here beloof vir ons 'n innerlike vrede, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, 'n vrede wat niemand van ons af kan wegvat nie, omdat Hy in ons is. En dan God se teenwoordigheid is waarna ons dan nou vandag gaan kyk. Kom ons lees dan nou vers 8 tot by vers 16. Maar jy, my dienaar Israel, Jakob vir wie ek uitverkies het, afstammeling van Abraham vir wie ek lief het. Jy vir wie ek van die uiteindes van die aarde afgegryp het, van sy uithoeke afgeroep het, vir jou het ek gesê, jy is my dienaar. Ek het jou uitverkies, ek het jou nie verwerp nie.
Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou. Ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. Almal wat in jou te kere gaan sal teleurgestel staan in die aftogplaas. Jou teeparty sal soos niks word, hulle sal omkom, jy sal die soek wat teen jou veg, maar hulle sal nêrens te vinde wees nie. Die wat teen jou oorlog maak, sal word soos niks, soos iets wat nie bestaan nie. Ek is die Here jou God, ek vat jou hand, ek sê vir jou, moenie bang wees nie, ek help jou. Moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie, Jakob, al is jy klein Israel, ek help jou, sê die Here jou verlosser, die Heilige van Israel. Ek maak jou 'n skerp dorsvlee, 'n nuwe met baie tande. Jy sal berge dors en fyn maal, jy sal van rande kaf maak. Jy sal hulle uitwan en die wind sal hulle wegwaai. Die stormwind sal hulle verstrooi. Dan sal jy jubel in die Here. Jy sal roem in die Heilige van Israel. Ons lees net tot sover. As 'n mens nou so kyk na dit alles, word dit eintlik baie mooi alles saamgevat in vers 10, wat sê, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. Die belofte van God se teenwoordigheid. Ek het so 'n bietjie op die internet gaan kyk, hoeveel fobies daar is, of althans wat hulle al beskryf het, daar sekerlik meer, maar hulle het 530 fobies al beskryf. Fobie is mos 'n vrees, en dit wissel van vrees vir spinnekoppe en vrees vir slange tot selfs vrees vir hoenders, en daar is omtrent elke ding onder hierdie son waarvoor daar al 'n fobie geïdentifiseer is, wat mense bang is vir dinge. Party van die goed, as 'n mens die lys deurlees, kan jy nie dink, hoe kan mense vir so iets bang wees nie, maar dan is dit 'n opgetekende fobie, as mense wat daarvoor bang is. As 'n mens dit gaan Google, dan sal jy sien, dit is 'n lang lys, al wat begin met A, met B, met C, met D. En miskien is al hierdie dinge, al hierdie fobies, dalk ook juist vir ons 'n teken van die vrese waarmee mense vandag lewe, onsekerhede waarmee mense lewe. Daar is so baie dinge wat vir mense ongelukkigheid bring en dat mense bekommerd maak in vandag se wêreld. En daarom is een van die wonderlike beloftes wat ons in die Bybel kry, en van die wonderlike versekerings. En dit is 'n oplossing vir al hierdie fobies en vir al die vrese en vir al die bekommernisse en vir al die dinge wat ons lewe partykeer vir ons moeilik maak. Die versekering wat die Here gee, dat hy by ons is, dat hy in ons lewe teenwoordig is. As ons na vers 10 kyk, dan word daar eintlik vir ons eers 2 opdragte gegee. Moenie bang wees nie, is die een, en die ander een is, moenie bekommerd wees nie. Hierdie 2 opdragte word begrond, waarom nie? Waarom moet ek nie bang wees nie? Want God is by ons. Waarom moet ek nie bekommerd wees nie? Want hy is ons God. En dan word daar mee saam ook 3 heerlike beloftes gegee. Hy versterk ons, hy help ons, hy hou ons vas en hy red ons met sy eie hand. Miskien net so iets oor die konteks van hierdie gedeelte eers. Jesaja 41 het ontstaan in die tyd van die ballingskap. En dit was alles behalwe 'n rooskleurige tyd in Israel se bestaan gewees. Hulle was weggevat uit hulle eie land, hulle was daar in die vreemde, hulle was eintlik kruisgevangenes. Hulle het nie in hulle eie huise gebly nie, hulle het nie op hulle eie plase meer geboer nie. Hulle was nou gevangenes, hulle was slawe gewees van die Babiloniërs. En die Babiloniërs was so 'n magtige volk op daai stadium, dat menslik gesproke het dit nie gelyk asof hulle ooit sal val voor 'n ander volk nie. Met vir hulle gelyk, hulle sal nou maar met vrede maak dat hulle in hierdie ballingskap is. Daar gaan hulle uiteindelik ook moet doodgaan, dis nou maar hulle lot. 'n Slegte tyd, ook 'n tyd wat ons sou kon sê, 'n tyd van bekommernisse, 'n tyd van misnoë, 'n tyd van moedeloosheid, 'n tyd van depressie, 'n tyd van vrees. Ons kan al hierdie slegte, al hierdie negatiewe gevoelens wat ons ken en wat ons soms ervaar, kan ons gaan insit daar en weet, dis hoe Israel was in die tyd
toe die Here die profeet Jesaja gestuur het met hierdie boodskap na hulle toe. Toe hy keer op keer, soos ons gehoor het in hierdie versies vir hulle sê, ek help jou, ek help jou, ek help jou. Jy het dit gehoor, soos 'n vrein deurgekom, ek help jou. Net so terloops, kom ek in die week op 'n interessante ding af, van iemand wat sê, eintlik is Jesaja 'n klein Bybeltjie. En hy tref die volgende vergelyking, die Bybel bestaan uit 66 boeke. Jesaja bestaan uit 66 hoofstukke. En nou is daar nog 'n verdere ooreenkoms. Hoofstuk 1 tot 39 van Jesaja staan so 'n bietjie los van die res. Dis in die tyd voor die ballingskap geskrywe. In daai tyd is daar eintlik hoofsaaklik maar net sprake van waarskuwings en oordeele, en julle moet julle bekeer, en as julle nie bekeer nie, gaan die straf kom, die eerste 39 hoofstukke van Jesaja. Nou vergelyk die persoon dit met die Ou Testament, wat uit 39 boeke bestaan, en sê dat dit is eintlik ook die boodskap van die Ou Testament. En dan is die res van Jesaja 27 hoofstukke, en die Nuwe Testament is 27 hoofstukke. En vanaf Jesaja 40 verander die trant. Vanaf Jesaja 40 word skielik gesê, die uitkoms is hier, die verlossing gaan kom, die Here gaan julle red, die boodskap van verlossing kom deur. Sommige 'n wonderlike ooreenkoms. En eintlik is Jesaja met ander woorde 'n klein Bybeltjie binne in die Bybel, as 'n mens hierdie ooreenkomste in ag neem. Maar goed, om terug te kom by Jesaja 41. Jesaja 40 begin nou die boodskap van verlossing. Dit begin die tweede deel van Jesaja. Dit begin so mooi deur dit die profeet sê, die uitkoms is hier, die uitkoms is hier, gaan sê dit vir my volk. En dan sê die Here, gaan sê vir Jerusalem, jy moet nie bang wees nie. Sy tyd van swaar kry is verby. En as 'n mens die res van daai gedeelte lees, dan praat die Here so liefdevol, so bemoedigend, so vertroostend met 'n volk wat in sak en as sit, wat moedeloos is, met wie dit sleg gaan. En net so wil die Here ook vandag nog deur hierdie gedeeltes en deur so baie ander gedeeltes in die Bybel ook met mense kom praat wat in sak en as sit. Met mense kom praat wat dalk gesinsprobleme het en nie meer weet waarna toe nie. Wat dalk huweliksprobleme het en nie meer weet waarna toe nie. Wat dalk spanning in die familie het en nie meer weet waarna toe nie. Dalk finansiële bekommernisse het, dalk nie meer werk het nie. Dalk spanning by die werk het. En so kan ons aangaan en aangaan en aangaan om dinge te noem waarin ons kan lees wat dit vir ons moeilik maak. En Jesaja se tweede deel wys vir ons 'n God wat na ons toe kom, wat bemoedigend en liefdevol vir ons kom sê, die uitkoms is hier, die uitkoms het gekom. En die Here wat vir ons kom verseker, hy is by ons. Nou vanmôre kry ons uit Jesaja 41 vers 10, 5 hulpmiddels. Om vrese, bekommernisse, onsekerhede, al hierdie dinge in die oë te kyk. Want fobie, die vrees, kom van die woord phobos. En phobos beteken om te vlug. Met andere, om so bang te wees vir iets dat jy vlug. Nou, ek was een keer by 'n kursus gewees, waar Leonard Sweet, nou hy is 'n bekende ou in Amerika, en hy is verskriklik goed daarmee om taal te gebruik en metafore en 'n boodskap op 'n pragtige manier oor te dra. En hy het eendag by 'n kursus waar ek was, het hy gesê, wat ons in die kerke moet doen is, en ek gaan dit nou sê soos hy dit in sy Amerikaanse Engels gesê, hy het gesê, we must breed buffalo from cow. En toe het hy dit verduidelik. Hy het gesê, 'n bees draai sy rug na 'n storm toe. As daar wind begin waai en dit reën en dit haal en daar's 'n storm, dan wil 'n bees nie die storm sien nie. Hy draai sy rug na die storm toe, hy kyk weg, hy kyk aan die ander kant toe, hy probeer die storm ignoreer. 'n Buffel draai sy gesig na die storm toe. 'n Buffel kyk vir die storm. 'n Buffel staar dit in die oë. En Jesaja 41 vers 10 sê vir ons moet nie kel wees nie, ons moet nie koeie wees nie. Ons moet nie die swaar kry, die probleme, die bekommernisse, die dinge van die lewe, ons rug op te draai en maak asof dit nie daar is nie. Die Here gee vir ons gereedskap. Die Here gee vir ons bemoedigings, dat ons dit in die oë kan kyk met sy hulp, dat ons buffalo sal wees.
Nou ek wil nou 5 hulpmiddels wat Jesaja 41 vers 10 vanmôre met ons deurgesels. Die eerste ene, ek gaan sonder vrees lewe, want God is by my. Jesaja 41 vers 10a. Daai gedeelte sê nie, God was by my, of God sal eendag eers by my wees nie. Daai gedeelte sê, God is. Dis nou 'n werklikheid, dat God by my is. Daar's baie voorbeelde in die Bybel, wat 'n mens hierso sal kan noem, van wat dit beteken. Eksodus 33 vers 14, dis 'n hoofstuk in die Bybel waarvoor ek verskriklik lief is. Dit sê vir my so baie ook van Moses, daai gedeelte. Dis nou nadat hulle in hoofstuk 32 die goue kalf gemaak het en die Here kwaad was vir die volk, dan sê hy vir Moses, vat die volk, ek gaan 'n engel saamstuur, trek na die beloofde land toe, julle sal daar uitkom, maar ek gaan nie meer saam nie. Dan sê Moses vir die Here, Here, as u nie gaan ek ook nie. Ek bly liewerster saam met u in die woestyn, as om sonder u in die beloofde land te wees. Ek wil net nooit, Here, sonder u teenwoordigheid in my lewe wees nie. Dan sê die Here vir Eksodus 33 vers 14, wil jy hê, ek moet saamgaan en vir jou vrede gee. En dan antwoord Moses die Here en sê, as u nie saamgaan die Here, dan hoe gaan die ander nasies weet, dat ons aan u behoort? Moses het sy krag by God gekry. En hy het besef, maar jy kan nie sonder die Here nie. Jy kan niks sonder die Here doen nie. Maar met hom het Dawid ons gesê, loop ek 'n bendestorm. Met hom is 'n stadsmuur vir my nie te hoog nie. Gaan sonder vrees lewe, want God is by my. Nog 'n gedeelte, Psalm 23 vers 4. Al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Nou wat kan daai donker dieptes alles wees? Dit kan baie dinge wees. Daai donker dieptes kan enige van die groot bekommernisse, probleme, dinge wees wat in ons lewe lê, wat vir ons sleg is. Maar as ek in die donker dieptes gaan, is ek in die Here se hande, en in sy hande is ek veilig, sê die skrywer van Psalm 23. En daarom sal ek nie bang wees nie. En dit kan selfs die dal van die doodskade weer wees. Want die Here is ook daar, is hy by ons. En sonder vrees lewe, want God is by my. En dan so mooi, Matteus 28 vers 20, waar Jesus sê, en onthou ek is by julle al die dae, tot die volleinding van die wêreld. Nou wat vir my so besonder is van die konteks van daai versie. 2 versies voor dit, in vers 18, sê die Here vir hierdie groepie disippels, nou daar staan nog 'n klompie verse terug, hulle is op die berg van verheerliking, en dan aanbid hulle, en party het nog steeds getwyfel. Nou sê Jesus vir hulle, gaan verander die wêreld, gaan na al die nasies toe, gaan vertel vir hulle, leer hulle, doop hulle, onderrig hulle. Jesus sê dit vir hierdie klein groepie mense, waarvan party op daai oomblik nog twyfel. En wat se tool gee hy vir hulle, wat se gereedskap gee hy vir hulle om dit te kan doen? Onthou, ek is by julle, al die dae, tot aan die volleinding van die wêreld. Ek dink ons moet baie keer, baie meer vir onsself, aan hierdie groot waarheid herinner. God is by my. Ek hoef nie te lewe asof ek alleen leef nie. Ek hoef nie deur my vrese, my bekommernisse, my onsekerhede en al die goeders te gaan en te dink, dis net ek wat hiermee moet deel nie. God is by my en daarom leef ek sonder vrees. Jesaja 41 vers 6, ek is nie bang nie, want God is by my. Die eerste hulpmiddel. Tweede hulpmiddel, ek gaan nie bekommerd wees nie, sê Jesaja 41 vers 10, want hy is my God. God is my God. Nou, daai woord vir bekommer wees, beteken om angstig rondom jou te kyk. Angstig te kyk, wie gaan my help? Waar gaan my hulp vandaan kom? Dit is wat bekommernis beteken. En nou is ons as mense so baie keer geneig om vir mekaar te sê, ag, is maar menslik. Is maar menslik om jou te bekommer oor dinge. Maar ons het mos 'n hele klompie Sondag terug weer vir mekaar om gesê, onthou wat sê Filippense 4. Moet oor niks besorg wees nie, met ander bekommerd nie, maar maak dit aan God bekend. As dit vir jou voel is 'n ding waaroor jy bekommerd begin raak, bid daaroor. En God gaan die bekommernis wegvat.
God gaan vir jou in die plek van die bekommernis, gaan hy vir jou sy vrede gee. Bid oor jou bekommernis. Jesaja 41, moenie bekommerd wees nie. God is my God. Kom ek verduidelik dit vir u met 'n voorbeeld uit die Bybel. In 1 Samuel 30 sit Dawid in 'n baie moeilike posisie. Hy was met die manne oorlog toe. Terwyl hulle by die oorlog is en net die vroue en die kinders in die dorp is, in Siklag, kom die Amalekiete. En hulle is lekker maklik nou vir hulle. Al die mans is weg. En hulle verower die dorp, en hulle brand die dorp af, hulle brand die huise af. Hulle maak niemand dood nie, maar hulle vat al die vroue en die kinders as kruisgevangenes, en hulle byt, hulle roof alles wat hulle kan in die stad. Dawid, hulle weet niks daarvan nie, hulle is op oorlog. Toe hulle terugkom, en hulle tref die stad in hierdie toestand aan, toe wil sy weermag hom stenig. Nou dink nou net menslik gesproke, wat se kans het een man teen 'n weermag, wat in opstand is teen jou, en wat vinger na jou toe wys en vir jou sê, dis jou skuld, want is jy wat gesê het, ons moet op die oorlog gaan, en is jy wat ons van die huis af weggevat het, en nou is ons vrouens en ons kinders weggevoer, en waar ons kan, ons huise is afgebrand, ons het alles verloor wat ons het, hulle wil vir Dawid stenig. Wat doen Dawid? 1 Samuel 30 vers 6 sê, hy het God se hulp geroep. Hy het God aangeroep. In vers 7 en 8 sê van daai selfde gedeelte, hy het gevra, bring my skouerkleed, en hy het gebid, en hy het die Here se hulp gevra. In daai situasie, waarin hy in die moeilikste en die gevaarlikste situasie wat denkbaar was, neem hy sy hulp, sy toevlug na God toe, sy bekommernis na die Here toe. En die Here het vir hom wonderlik gesorg. Die Here het gesorg dat hulle die Amalekiete kon inhaal, hulle kon al hulle vrouens en kinders terugkry, almal was ongedeerd, hulle kon al die buit terugkry. Hy het op die Here vertrou. Hy was nie bekommerd nie, want hy het geweet, die God van hemel en aarde is sy God. Iemand het eendag ook geskryf, 'n stukkie wat ek gelees het, toe sê hy, as ons net die geesteswêreld kon sien, as ons wanneer ons bekommerd is, net vir God op sy troon kon sien, dink jy hoe sou jou bekommernis eenvoudig soos mis voor die son verdwyn het, as jy in daai oomblikke vir God in sy heerlikheid sou kon sien. Maar wat moet ons doen, dat ons nie in die geesteswêreld kan sien nie? Kolossense 3 vers 1 tot 4 sê, ons kan ons gedagtes daarop reg. Ons kan bly dink aan daar waar God is, daar waar Jesus is, en minder aan die aarde en meer aan God. En dan sal ons bekommernisse en ons vrese ook baie minder wees. Ek dink dis wat gebeur het met die man aan die kruis. Lukas 23 vers 40, toe hy hier langs Jesus hang, toe gaan sy oë skielik oop om vir Jesus te herken vir wie hy is. En hy het eerbied en ontzag vir God gekry. En hy het Jesus se hulp gevra. Die tweede, ek gaan nie bekommerd wees nie, want God is my God. Die God van hemel en aarde. Die derde hulpmiddel wat ons in hierdie gedeelte kry. Ek weet, God gaan my versterk. Dit staan daar in Jesaja 41 vers 10. Ek weet, God gaan my versterk. Corrie ten Boom het 'n baie oulike ding gesê. Nou die van u wat nou nie haar geskiedenis ken nie. Sy het in Holland in die tyd van die Tweede Wêreldoorlog het sy Jode in haar huis weggesteek vir die Duitsers. En deur dit te doen, het sy haar eie lewe in gevaar gestel. Want as hulle uitgevind het dat jy dit gedoen het, is jy doodgemaak, jy is tereggestel. Maar sy het gevoel sy moet dit doen. En sy het gesê, in times of fear. Nou dink nou net hoeveel spanning sy ook maar moes beleef het. Ek het die boek gelees, haar lewensverhaal gelees. Hoe dat sy weet, sy kan nie nog meer mense inneem nie, dit raak al te veel. Maar sy kan ook nie mense net laat sterf nie. Of kry sy hierdie stryd tussen wat sy wil doen en wat sy weet veilig. Hoe sê sy, in times of fear, I don't wrestle, I nestle. Toe gaan ek het lank oor die ding gedink, dat Corrie ten Boom gesê, in times of fear, I don't wrestle, I nestle. So mooi dat sy sê, ek stoei nie met die vrees nie. Ek nesel in God. Ek maak myself tuis, ek maak nes in God se teenwoordigheid. Hoe baie tekste in die Bybel, daar is verskriklik baie wat sê God gee krag. Psalm 29 vers 11, God gee krag vir sy volk. En as ons kragteloos voel,
Jesaja 42 vers 3, is voel partykeer soos 'n geknakte riet. En daai gedeelte sê die Here gaan nie 'n geknakte riet breek nie. Ons voel partykeer soos 'n lampie wat dof begin brand. Daai gedeelte sê die Here gaan 'n lamp wat dof brand nie uitdoof nie. En mooi word dit weer in Matteus 12 vers 20 herhaal. Toedat Jesus 'n klomp mense gesond gemaak het, toe staan daar, so is vervul wat die profeet Jesaja gesê het. Jy voel dalk partykeer soos 'n ou rietjie wat geknak het. Voel vir jou jy's nie meer, dit gaan nie meer so goed met jou nie, jy het geknak. Here gaan jou nie afbreek omdat jy geknak het nie. Of al voel dit vir jou, my lampie brand nie lekker nie. Hy's net so effentjies nog. Die Here gaan jou nie uitdoof nie. Die Here gee vir jou nuwe krag. Die Here versterk jou. Die Here help ons deur dinge wat ons menslik gesproke dink nie moontlik is nie. Hy help ons. 'n vierde ding wat ons hier kry, ek weet God gaan my help. Ek weet hy gaan my help. Psalm 121 sluit baie mooi hierby aan. Dis daai psalm wat sê, ek slaan my oë op na die berge, waar gaan my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Daar staan hy gaan ons nie struikel nie, hy sluimer nie, hy slaap nie, die son gaan ons nie steek nie, ons gaan nie snags koud kry nie. Daai mooi psalm. Psalm 121 is 'n pelgrimspsalm. Nou wat daai tyd gebeur het is, die Israeliete moes 3 keer 'n jaar vir al die groot feeste Jerusalem toe gaan. Nou die wat ver van Jerusalem af gebly het, sê nou maar jy het nou noord in die land gebly. Nou moet jy Jerusalem toe gaan vir een van die feeste. Nou moet jy loop, jy moet ver loop na Jerusalem toe. Daar's berge, veral die noorde van Israel het baie berge. Jy gaan oor berge, jy gaan deur klowe. Daar was gevare van rowers, gevare van sonsteek, gevare van wilde diere. Daai ouens het voordat hulle begin het met 'n pelgrimstog, het hulle gebid. By hulle huis, dat hulle gesê, Here, ek gaan Jerusalem toe. Ek bid dat U my sal bewaar op die pad. En die pelgrimsliedere was sulke gebede. In Psalm 121 is so gebed. As hy sê, kyk vir die berge, dan sê hierdie psalmskrywer, ek moet Jerusalem toe gaan, maar ek moet berge oor om daar te kom. Wie gaan my help? Dan kom sy antwoord, die Here gaan my help. Nou ek weet nou nie vanmôre wat is die berge in jou lewe nie. Die berge wat voor jou is, die berge waar jy moet oor nie. Maar ek kan wel vir jou op grond van die Bybel sê, wie jou gaan help. Dat die God van hemel en aarde jou oor elke berg gaan help wat voor jou is. Daarom ook in Hebreërs 13 vers 5 en 6 dit so mooi sê. Die Here sê, ek sal jou nooit verlaat, ek sal jou nooit in die steek laat nie. Dan staan daar, daarom kan ek met vertroue sê, ek sal nie bang wees nie, want God is by my. 'n vierde hulpmiddel. Ek weet, God gaan my help. En dan die 5de ding, God hou ons vas en hy red ons met sy eie hand. Daai Hebreëse woord beteken om iemand regop te hou. Dis iemand wat nie meer kan self staan nie. Die Here kom en hy sit sy arm so en hy stik jou, hy hou jou regop. Dis nie jy wat op jou bene meer staan nie. Dis God wat jou hou, dis God wat jou laat staan. So baie keer in die lewe raak ons bene te swak om op te staan. Dan is dit God wat ons hou. Dis hy wat ons ondersteun met sy eie hand. Ek begin deur te sê van al hierdie vrese wat ons het, van al die bekommernisse en van al hierdie dinge. In die Ou Testament het dit seker baie keer gehelp dat hulle kon sien. As ek nou moet indink in die tyd van die woestyn, om in die nag dalk in jou kamptentjie te lê en slaap en wakker te word en te sien, ja, daar brand die vuurkolom. God is hier. Vuurkolom sê dit vir my. Dit moes wonderlik gewees het. Of in die dag, jy sien wolkkolom, om te sien. Dink jy hoe voorreg moes dit gewees het om dit sigbaar te sien. Maar weet jy, Johannes 1 vers 14 sê, Jesus het onder ons kom woon. En dan gebruik Johannes die woord tabernakel. Hy sê, Jesus het die tabernakel onder ons kom opslaan. Nou in Israel se tyd het die wolkkolom by die tabernakel gebly. In Jesus het God by ons kom bly. En verseker hy ons daarvan. En daarom moet ons vashou. En hierdie gedeelte van vanmôre, wat vir ons so duidelik sê, die Here is in ons lewe teenwoordig. Ek ken mos daai ding van die Here is bo my, voor my, langs my, daai. Nou John Piper het op grond van hierdie 5 goed in hierdie versie ook gesê,
Hierdie versie sê, ek gaan nie bekommerd wees nie, want God is my God. Dit sê hy is bo my. Hierdie versie het die Here gesê, jy moet nie bang wees nie, ek is by jou. Met ander woorde sê John Piper, God is langs my. Die Here sê ek versterk jou. Hy doen dit van binne af. Die Here sê ek ondersteun jou. Hy doen dit van onder af. Hy tel jou op. Hy hou jou reg op. Hy dra jou. En die Here het gesê ek help jou. Hy is rondom jou. Ek wil wat ons vanmôre met 'n lied afsluit, maar nie 'n lied wat ons gaan sing nie, 'n lied waarna ons gaan luister. Wat die waarhede van Psalm 1, Jesaja 41 vers 6 en die beloftes wat ons hier gekry het, ons op 'n wonderlike manier wil weer kom sien. Ek kan net sit en luister daarna. Die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u almal wees.